Watter van die volgende stellings is altyd van toepassing op verbindings wat strukturele isomere van mekaar is? 1. Hulle behoort aan dieselfde homoloë reeks. 2. Hulle het dieselfde struktuurformule. 3. Hulle het dieselfde molekulêre formule. Die korrekte antwoord is A. Slegs 3. Jy moet uit die aard van die saak die definisie ken van 'n struktuurisomeer. Nou, 'n struktuurisomeer is 'n organiese molekule met dieselfde molekulêre formule, maar verskillende struktuurformules. So, vanuit daai definisie wat jy moet ken vir 2 punte, weet ons hulle het nie dieselfde struktuurformules nie. Hulle het wel dieselfde molekulêre formules. Nou die vraag, behoort hulle aan dieselfde homoloë reekse in alle gevalle? Nou, na watter struktuurisomere word daar gekyk op skool? 3 van hulle. Kettingisomere, posisionele isomere en funksionele isomere. Nou, kettingisomere en posisionele isomere gaan tot dieselfde homoloë reeks behoort. Maar sodra ons begin kyk na funksionele isomere, dan verander die funksionele groep. En dan is ons nie meer besig met dieselfde homoloë reeks nie. So 1 is dus ook verkeerd. Dink aan aldehyde en ketone. Hulle behoort nie tot dieselfde homoloë reeks nie. En die ander twee wat jy moet ken is esters en karboksielsure. So jy moet al 4 hierdie konsepte in graad 12 ken, struktuurisomere oorhoofs en dan die 3 subafdelings, kettingisomere, posisionele isomere en funksionele isomere. Onthou vir hierdie vraag, ketting en posisionele isomere behou die homoloë reeks, terwyl die homoloë reeks verander in die geval van die funksionele isomere.